Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teksvers vir hierdie week. Kry ons in Efesiërs 1 vers 19 en 20. Ek lees. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Efesiërs 1 vers 19 en 20. Ek lees weer. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Efesiërs 1 vers 19 en 20. Hierdie week kyk ons na les 3, die krag van die verheerlikte Jesus, vir 8 tot 14 Julie. Vandagse les vir Woensdag 12 Julie is Christus bo alle magte. In Efesiërs 1 vers 20 identifiseer Paulus Christus se posisie in ooreenstemming met die Vader. Kom ons lees dit. Efesiërs 1 vers 20. Wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. In vers 21 noem Paulus Jesus se posisie as bo alle owerheid en mag en krag. As medeheerser saam met die Vader is alle magte ondergeskik aan Christus. Kom ons lees vers 21. Bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige. As ons Efesiërs 1 vers 20 en 21 wat ons nou gelees het, vergelyk met hoofstuk 6 vers 12 wat lees: Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Sien ons dat Paulus bevestig dat het ook die bose magte insluit waaroor Jesus gestel is as bo alle owerheid en mag en krag. Dan noem Paulus dat Jesus ook bo elke naam wat genoem word is. Dit herinner ons aan die sewe seuns van Skefa in Handelinge 19 vers 11 tot 20, wat saam met ander afgode name ook Jesus en Paulus se naam probeer gebruik het in hulle gebruik van toorkuns om duivels uit mense te dryf. Toorkuns was hoog gebruik in die Hellenistiese tydperk. Hulle het geglo dat die regte formule en of toorwoorde die gode sal laat kalmeer en manipuleer word om in die belang van die persoon te doen wat gevra word. Hierdie gebruike word selfs vandag nog geoefen. Paulus wys dat die verhewe Christus bo al hierdie magte is. Terwyl daar vandag vele magte is wat ons van God af wil weghou, soos media, rykdom, besittings en soveel meer, kan ons weet dat ons Here en God bo al daardie magte is. En sy wil is om ons die oorwinning te gee oor die bose geeste in die lig. Watter mag is daar in jou lewe waaraan jy nog vashou? Bring dit vir Jesus vandag. Môre mag dalk nie kom nie. Kom ons bid. Neem my lewe, laat dit Heer toegewy wees tot U eer. Vul my o Gees van God. Vul my in hierdie uur tot U wil in my regeer. Rig my oë op Jesus in sy vriendelik gesig, tot die aardse glorie vreemd en vaag word in die glans van sy heerlike lig. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.